Hierdie kwartaal het ons die verbond studeer en geleer dat om dit te vereenvoudig en eg te stel, God vir ons daardeur sê, dit is hoe ek jou van jou sonde sal red. Hoewel die eindresultaat, die hoogtepunt van die verbondsbelofte, natuurlik die ewige lewe in 'n nuwe wêreld sal wees, het ons nie nodig om so lank daarvoor te wag, voordat ons die seëninge van die verbond kan geniet nie. Die Here gee nou reeds vir ons daaglikse lewens om. Hy wil nou die beste vir ons hê. Die verbond is nie 'n ooreenkoms wat vereis dat jy nou moet doen en doen en doen en om eendag in die verre toekoms jou beloning te ontvang nie. Die belonings, die gawes, die seëninge wat diegene wat deur geloof die verbondsverhouding aanvaar, hier en nou kan geniet. In hierdie week se les, die laaste een in die reeks oor die verbond, gaan ons na sommige van hierdie onmiddellike seëninge kyk, na sommige van die beloftes wat deur God se genade in ons harte uitgestort word, omdat ons hom gehoor klop het en die deur van ons harte vir hom oopgemaak het. Natuurlik is daar meer seëninge as die waarna ons hierdie week gaan kyk, maar dit is net 'n begin van iets wat inderdaad nooit sal eind kry nie. Hierdie week kyk ons na die volgende vraag. Hoekom behoort ons vreugde te ondervind? Wat is die grondslag waarop ons daardie belofte vir onsself kan toeëien? Wat is dit omtrent die verbond wat ons van die skuldlas kan bevry en wat beteken dit om 'n nuwe hart te besit? Hi, ek is David. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Dankie Hemelse Vader vir die voorreg wat ons het om weer hierdie lesie saam te bespreek. Mag ons gelei word deur U Gees. Mag ons verstande verryk word. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Hi, weer welkom by Sabbat Skoolles, waar ons saam elke week die lesie bespreek. Ons het aan die einde gekom van hierdie kwartaal die belofte groot ewigdurende verbond by les 13 gekom. En weer eens, soos wat julle kan sien, is ons hier so in Bethlehem vandag en ons neem ons laaste les hier so saam met Vern en Kasper op. Weer baie dankie dat julle bereid is om vir 'n tweede keer saam met ons hierdie lesie te bespreek. Les 13 is van 19 tot 25 Junie en die opskrif is die lewegewende nuwe verbond. Die lewegewende nuwe verbond. En die geheelteks is Johannes 10 vers 10, die laaste gedeelte, baie kort. Dit lees soos volg: Ek het gekom dat hulle lewe en oorvloed kan hê. Johannes 10 vers 10, laaste gedeelte, ek lees weer. Ek het gekom dat hulle lewe en oorvloed kan hê. Johannes 10 vers 10. Vin, baie dankie dat jy saam met ons die lesie studeer. Ons weet jy die Afrikaans is swaar op die tong, maar ek moet sê jy doen baie goeie werk. Kasper, baie dankie. Ek weet dit is vir jou vreemd hierdie ding. Dankie dat jy bereid is om dit vir ons en saam met ons te doen. Wie van julle gaan 20 Junie vir ons doen Sondag blydskap? Ek sal. Dankie Kasper. Ons kyk nou na blydskap en dis Sondag 20 Junie. En wat vir my interessant was, ek het net gaan kyk, gou gekyk op 'n ou Bybel, hoeveel keer word blydskap in die Bybel genoem? En dit was 83 keer. Nou wat nog geplaai het is, wat is blydskap nou regtig? Kyk, ek probeer ek 'n definisie van dit kry. En as jy nou 'n foto moes neem van blydskap, hoe sou dit lyk? En dit wat ek op Google gesearch was interessant. Ja, dat die meeste daarvan uit 'n Christelike oogpunt blydskap gekom. Nie uit 'n aardse ding van blydskap is 'n nuwe kar. Ja. En hulle sê die navorsing het gewys dat daar's drie goed wat blydskap veroorsaak. En die eerste een is die verhouding wat jy met die Here het. Dit veroorsaak blydskap. En dan die verhouding met jou vriende en jou vrou, medemens. Met jou medemens. En dan, die laaste wat hulle gesê het, as jy begin lewe verander, dit verander jou lewe ook. Die leiding van die salig om te gee as om te ontvang, dink ek is baie waar in die geval. Amen. Ja. So dit was my baie interessant, dat
die op 'n aardse ding gaan soek in blydskap is 99% het gegaan met die Christus ook. Ja. Nou skryf hierdie dinge aan julle sodat julle blydskap volkome kan wees. Dit is 1 Johannes 1 vers 4. Let op na wat Johannes hier skryf. In 'n paar eenvoudige woorde beklemtoon hy een van die groot voorbeelde wat ons as verbondsvolk het. Wie is die verbondsvolk? Nie net Israel, ons almal is ingesluit. Amen. Ons almal is daar ingesluit. Die belofte van blydskap. Daar word dikwels aan ons as Christene gesê dat ons nie volgens ons gevoelens moet leef, dat geloof nie deur gevoelens bepaal moet word en dat ons gevoelens te bowe moet kom, wat natuurlik waar is. Maar terselfdertyd is dit net menslik om gevoelens, emosies en baie te ondervind. En ja, in ons elke dag se lewe, en my vrou sal weet, skaapboer is, een paar skape aanjaag, en daar is altyd een wat die kant toe gaan, want is daar maar baie betrokke, gevoelens betrokke. So mens is maar een mens met gevoelens en baie en alles wat ons hiervan praat. Ons kan nie ons gevoelens ontken. Ons moet dit liever probeer verstaan, die regte aandag daaraan gee en dit so ver as moontlik beheer. Maar deur dit te ontken is om onmenslik te wees. Ons kan net sowel sê dat 'n sirkel nie rond is. Inderdaad, volgens hierdie vers moet ons nie net gevoelens ondervind in hierdie geval blydskap, maar dit moet volkome wees. Klink dit of gevoelens ontken kan word? Nee. Maar blydskap kan nie volkome wees as ons nie dit in die Here gaan vind. In Christus wat ja, amen. Christus. Amen. Dan die vraag wat julle my mee kan help, dan lees en let op na die konteks van hierdie bogenoemde vers. En dit is nou 1 Johannes 1 vers 4. Ja. Deur van die begin af die hoofstuk af te lees. Wat het Johannes aan die vroeë Christene geskryf waardeur hy gehoop het hulle blydskap volkome sou wees? En hoekom moet dit aan hulle blydskap verskaf? Weet nie of jy dit al kan lees nie. En ons skryf hierdie dinge aan julle sodat julle blydskap volkome kan wees. So wat is hierdie dinge wat aan hulle geskryf word? Die evangelie, Ja. Die offer van Jesus. Wat hulle vrygekoop het uit slawerny uit. En dit is baie interessant in ons skryf. Ek wonder wie was ons wat daarna verwys. Ons is maar net interessant toe ek. Ja. Sien maar die ander apostels. Sekerlik maar die ander evangelie skrywers ook. Ja. Johannes was een van die oorspronklike 12. Hy was amper van die begin van Christus se 3.5 jaar bediening teenwoordig en 'n getuie van sommige van die wonderlike dinge wat Jesus gedoen het. Hy was die boodskap toe Jesus gekruisig was in Getsemane en ook by die verheerliking op die berg. As ooggetuie was hy dus definitief goed gekwalifiseer om hierdie onderwerp te kom praat. Maar let ook op dat hy nie op net mekaar kon homself klem gelê. Dit is op Jesus gedoen vir die disippels sodat hulle nie net mekaar kon gemeenskap hê, maar ook met God self. Jesus het die weg vir ons gebaan om 'n noue verhouding met die Here te kan. En een van die gevolge van hierdie noue gemeenskap, van hierdie verhouding, is blydskap. Johannes wou hê dat hulle moes glo dat dit wat hulle van Jesus gehoor het, waar is. Hy het hom aanskou, aangeraak, ontvind en gehoor. En daarom kan hulle ook die vreugdevolle verhouding met hulle hemelse Vader wat hulle lief het en homself deur sy seun aan hulle gegee het geniet. Amen. Ja, dan op sommige honderd, Johannes gee hier in 'n sekere sin sy persoonlike getuie. Wat is jou persoonlike getuie oor jou verhouding met Jesus? Wat kan jy sê wat kan help om iemand se vreugde in die Here groter te maak soos wat Johannes hier probeer doen? Nee, dit is my interessant is en dit is wat jy sê, dat die mense, ek het mispraat in die vanoggend daaroor, is om te dink as jy sê, in die Adventiste kerk is, of Christus is,
leidskap, jy weet nie hoe daai suur gesit het, en jy moet alles doen, en jy praat dus van leidskap, daai leidskap wat jy onbeskryf het. Is Johannes die leidskap, is leidskap in die Here, sy vrede in die Here. Maar David, ek dink ons moet aanskyf na, is dit maandag? Jy is nou Engelsman, dan sê jy vir my David, David, verskoon my. Ok, maandag 24 juni, sonder skuldgevoel. Die tekstvers wat ons vir ons geef vir die week is Romeine 8 vers 1. Dit sê, daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Nou is hier so nou voorbeeld of verhaalkie wat hier vertel word van 'n vrou, wat baie vrees vermoor is. En hierdie, hulle kon nie die moordenaar opspoor nie. En toe het hulle by haar graf, die polisie by haar graf, 'n mikrofoontjie gaan sit. En maande daarna het hierdie moordenaar, 'n jong man, gewoon na die graf toe gegaan, want hy kon net nie meer die skuldgevoel vat nie, dat het hom doodgemaak. Hy moes net probeer op te sê, ek is jammer, na graf toe gegaan, daar so te vast, ek is jammer, ek het dit doodgemaak, en ek vraag vir so, en ek my hart is so seer. En die skuld was ook gedryf om dit te doen. En hulle sê dat hy is dus so gevang gewees, en hy was skuldig gevind vir die moord, of het nou net een staalkie is, en of het nou die waarheid is, weet ek nie, maar die punt wat die lesie wil maak, is hierdie laaste sin, laaste 2-3 sinne, aan die einde van hierdie paragraaf, het sê, dankzij Jesus en die bloed van die nieuwe verbond, hoef die een van ons met een skuldgevoel saam te leven. Volgens die tekstvers van vandag is daar geen veroordeling vir ons nie. Die beslissende rechter beskou ons as onskuldig, sien ons asof ons nie die dinge gedoen het, wat vir ons skuldig gevoel nie. En gaan weer lees, Romeine 8 vers 1, daar is dan nog geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie, vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Dat my dink aan die gedeelte van Paulus, dit wat ek wil doen, doen ek nie, maar dit wat ek nie wil doen, ek sê die wet in my, wat teen die wet van my gees is, en hy besef, ek is so sondig, nee, maar ons nie nodig om veroordeel, ons nie die skuldgevoel te dra nie. Hulle vrou, hoe help die volgende vers ons, om Romeine 8 vers 1 te verstaan, Johannes 5 vers 24, gaan vir ons lees, voorwaar ek sê vir julle, wie my woord hoor, en al glo wat my gestuur het, het die ewige lewe, en kom nie in die oordeel nie, maar het oorgegaan uit die dood in die lewe. So hier sê Jesus, hulle gaan nie in die oordeel wees, want hulle skuld is weg, nee, dan gaan nie een rekord daarvan wees. En weet julle, ek is skaam as ek moet dink, mense moet weet, alles wat ek al in my lewe aangevang. Maar in Christus, hoef jy daar te worry nie. Dit gaan weg wees. Die prijs die Here, dat hy ons so lief kan hê. Romeine 3 vers 24 en 25. En hulle word deur sy genade sonder verdienste geregverdig, deur die verlossing wat in Christus Jesus is. Hom het God voorgestel in sy bloed, as 'n versoening deur die geloof, om sy geregtigheid te bewys deur dat hy die sondes ongestraf laat bly het, wat tevore gedoen is onder die verdraagsaamheid van God. Tja, dat 'n heilige God ons kan vergeef. Maar het is die prijs, wat die taal is wat het ons moeilijk maak. 2 Korintiërs 5 vers 21 lees, want hy het hom wat geen sonde geken het, die sonde vir ons gemaak, so dat ons kan word geregtigheid van God in hom. Nou net soos wat dit aan ons toegereken is, die geregtigheid van Christus, so is ons sonde aan hom toegereken. Hy het daar gehang as die oordenaar, skuldig. Ach, dit gaan een man sy verstand te boven. Lesie sê, so wanneer Satan daarop uit is, om in ons oore te fluister, dat ons boos is, dat ons sleg is, ons te sondig is, om die God aanvaard te word. Kan ons doen wat Jesus gedoen het, toe Satan om in die woestijn versoek het, wat Jesus elke keer gesê het? Daar staan geskrywe. Maar jy kan het nie doen, as die by woord nie in jou hart is. Jesus het nie daar in die woestijn rondgelop die boekrol. En die woord is sy hart gebeur, dat ek dit God nie sal sondig nie, nie? Psalm 119 vers 11. Dit sê vir die skrif aanhaal, namelijk een van die beste verse,
Romeine 8 vers 1. En wat sê Romeine 8 vers 1 alweer? Daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees nie. Ja. Dit kan ons in die duivelse gesig teruggooi en sê, Jesus se geregtigheid is my redding. Ja. Die vraag hieronder, wat 'n verskil maak het in ons lewe? Dat die Here ons vergewe het vir watter sonde ons ook al gepleeg het. Hoe help hierdie werklikheid jou in jou omgang met diegene wat teen jou gesondig het? Hoe behoort dit in te werk op die manier hoe jy daardie mense hanteer? Ja. As ons nie vergewensgesind is nie, dan kan ons ook nie vergifnis ontvang nie. Ons is geleer, Jesus het ons so geleer om te bid. Ja, die deel van die Heer ons. Ons skuldes, ons skuldes, net soos ons ons skuldes ja. En net na daai gebed sê Jesus dan ook vir hulle, as julle dan nie julle mense wat die Here sonder gaan vergewe nie, hoe kan ek julle vergewe? So ja, dit is 'n ding wat ek weet ek persoonlik ook na moet kyk. Die Here het my al gehelp met 'n paar mense, ek sukkel nog met 'n paar ander mense, bid vir my. Ek het nog hele pad, die Here het nog baie werk aan my. Maar dit bring ons dan oor na Dinsdag tot 22 Junie. Wat dink jy doen nog vir ons? Ja, ek doen die nuwe verbond, nuwe hart. Kasper, wil jy net vir ons die vers lees, Johan, Efesiërs 3 vers 17 tot 19. Sodat Christus deur die geloof in julle harte kan woon. Julle wat in die liefde gewortel en gegrond is en julle in staat kan wees om saam met al die heiliges ten volle te begryp wat die breedte, die lengte, die diepte, die hoogte is, en die liefde van Christus te ken, wat die kennis oortref, sodat jy vervul kan word tot al die volheid van God. Ja, ja. Dit is baie diep gedagtes in daai versies. Om Christus te ken, die liefde van Christus wat die verstand te boven gaan, om gevul te word met die volheid van God. Dit is groot. En dit is wat die nuwe verbond is. Ons het dit al in vorige lesse bespreek. Dit is as God sy wet in ons harte kom skryf. Hy neem miskien die hart, die klip hart, harde ou hart uit ons uit. En hy skryf sy wet in ons harte op vleestafels. En hy skryf dit in ons gedagtes. Hy skryf sy wet van liefde in ons. En so word ons gevul met die volheid van God. En dit is die nuwe verbond, dit is eintlik ongelooflik. Dit is alles Christus, dit is alles genade, ons het dit al ook al gesê in vorige les. En ons het nie net die wet van liefde in ons harte en verstand nie, maar ons het Christus in ons, en ons in Christus. En dit is die uitnodiging aan ons, Johannes 15, ek is die wynstok, julle is die note. Bly in my, en so sal julle vrug dra. Ok, so, dit maak net sin, dat as ons sy wet het, dan het ons ook vir Christus. Ons moet, anders lewe ons alleen. Ja, so, ons moet Christus in ons sê. En dit is een idee van standvastigheid, dit is een idee van beloftes wat ons kan opeis. Dit is die genade van ons Vader. Hy sal dit in ons doen. Lees net van die versies, ach, die vraagies, asjeblief, Kasper. Waarom? Hoekom het ons 'n nuwe hart nodig? Wat 'n verandering sal in diegene wat 'n nuwe hart ontvang bespeer word? Ja. So, ons het nou al gepraat van die vrug. Vrug. Dit sal dit natuurlijk Gods vrug sien. Love, joy, patience, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Daai dinge sal verskyn in 'n Christen. Yes. Maar wat dink jy David, wat nog? Wat dat se verandering moet plaasvind in ons? Ja, dis interessant dat ons genoem het van wat die Here die wet op die hart skryf. Ja. En die enigste manier hoe hy dit vir ons doen, is wanneer ons Jesus aanskou op die kruis. Dit ons hart breek. En ons besef wat vir ons gedoen is. En dit is hoe sê dit op ons hart geskryf word. Dan is dit nie, jy mag geen goede voor my aangezicht, en ek wil geen goede voor jou aangezicht. Dit is die totale ommekeer, is nie ommekeer, is een nieuwe hart, is een nieuwe lewe, een nieuwe uitkyk.
Desire of Ages sê in Engels, it's only by love that love is awakened. Yes. So ek wil van jou idee, David, dat, dat ons kom na die kruis, ons hart word gebreek en liefdes ontwaak binnen in ons eie hart. Dit is hoe ons verander word. Dit is nodig dat ons by die kruis kom. So, ons geloof beteken niks as dit nie gegrond is, gewortel is in Godse liefde. Jy en liefde teenoor ander. Dit is wat hierdie stukkie vir ons sê. En so word ons dan ook, ons word verander deur aanskouwe, deur na die kruis te kom, en ons harte verander, en ons, ons hart word gevul met die liefde van God, en ons word so gevul met die volheid van die Godheid. En dit is ongelooflik dat die Heere dit met ons wil deel. Ja. David, John, 1 John 1 verse 4, 1 John 4 verse 16, yes. Apologies. So we don't have to lees nie. Okay, kom ek lees om die vraag op. Ja. As jy lees in Johannes 4 vers 16, wat is die verwantskap tussen hierdie vers, en wat Paulus in Efesiërs 3 vers 7 ook deel te beskryf, ja. Is dat hoogste gedeelte, nie? Dank u. So 1 Johannes 4 vers 16, lees soos volg, dit sê, ons sê die liefde wat God tot ons het leer ken en gegloe. God is liefde. En hy wat in die liefde bly, bly in God. En God in God. Ja. Oh wow. Dit is baie mooi. God is liefde. Hy wat in liefde bly, bly in God. God. En hy in God. Goed. Ek wil net afsluit met hierdie vraagies. Maak vir jou lys van veranderinge wat moet gebeur. Dit is lyswerk. Julle kan dit doen. En hoe kan ons mekaar help om die nodige verandering te weer te bring of te maak in ons levens. Ja, goed. Beslis, bid van mekaar. Ja, absoluut. Voor die enig iets anders te wil doen, bid. Bid van mekaar. Dankie, Dan. Dankie, Wim. Woensdag van 23 juli se opskrif is die nuwe verbond en die ewige lewe. En hulle vraag bekyk in Johannes 11 vers 25 en 26. Jesus sê vir haar, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe al het hy ook gesterwe. En elkeen wat lewe en in my glo sal nooit sterwe tot die ewigheid. Nou sê die lesie hier so in die eerste paragraaf wat ek graag wil lees. Die ewige lewe bestaan uit twee fases. Die teenwoordige fase bied aan die gelowige nou 'n oorvloedige lewensondervinding. Ons het ons gesien in Johannes 10 vers 10 waar dit sê, laat ek dit vir ons lees. Ek het gekom dat hulle lewe en oorvloed kan hê. Nee? Dis nou, dis hier, dis nie die toekoms, dis vir hierdie oomblik. Wat al die baie beloftes wat nou aan ons gegee word, insluit. Die toekomstige fase bied natuurlik die ewige lewe aan. Die belofte van die opstanding van die liggaam, Johannes 5 vers 28 en 29, Johannes 6 vers 39, sal het daar vind. Hoewel dit nog toekomstig is, is dit die een gebeurtenis wat al die ander dinge die moeite werd maak, die een gebeurtenis wat alles wat ons as Christen al hoop oortref, daai opstandingsmore. Ja. Nee, ons groot hoop van ons vasthou. Ja. Want wat sal dit daar sonder wees? As ons net geleef het vir hier en nou. Ja. Ja. Ietsie wat jy vir julle wil sê? Wel, dit is, ons hoop is in die opstanding, want in Christus is die lewe. En ons hoop op lewe, ewige lewe, is net in Christus. Amen. Omdat hy opgestaan het, sal ons ook opstaan, sal ons opvolg, en sal ons by hom kan. En hy het in liggaam opgestaan. Ja. Toe hy opgestaan het, het hy nie in een spook of gees opgestaan opgevaar. Nee, in liggaam, die graf was leeg gewees. En die rede hoekom ek dit sê, dit sê, bestudeer vandag sy tekstvers, wat sê Jesus hier? Waar kan die ewige lewe gevind word? Hoe verstaan ons sy woord dat diegene wat in hom lewe glo, al sou hulle nou sterf, nooit sal sterf nie? En, want met daai gedeelte is 'n gedeelte wat mense baie verkeerd verstaan. Ons kyk in Openbaring 2 vers 11 byvoorbeeld, lees ons wie oor het, en laat hom oor wat die Gees aan die gemeente sê. Die wat oorwin sal deur die tweede dood geen skade ly nie. Wag, die hoeveelste dood? Tweede. Die tweede dood. Ok, soos daar een tweede dood is, moet daar toch een eerste dood wees. Yes, yeah. Ok, kom ons lees verder, Openbaring 20 vers 6 en vers 14. Vers 6 sê, salig en heilig is hy,
wat hier het aan die eerste opstanding, ok, dat is tweede dood, dat is die eerste opstanding, het raak nie in mekaar, oor hulle het die tweede dood geen mag nie, maar hulle sal priesters van God en van Christus wees, en sal saam met hom as konings regeer duisend jaar lang, en dan vers 14, en die dood in die doodryk, is in die poel van vuur gewerp, dit is die tweede dood, ok, nou verstaan ek nie beter, die tweede dood het iets te doen met die helse vuur, yeah. Ok, so daar is die eerste dood, en daar is die tweede dood is al keer vernietigd, die eerste dood, is wat Jesus noem, een slaap. Ja. Nee? Ja. Hoe kon noem hy dit slaap? Want hy sê dit nie net van mense wat gered is. Mm-hmm. Hy sê dit van allemaal gered of nie gered. Hoe kon noem hy dit slaap? Beteken dat hulle slaap? Nee, hulle is dood. Die vrouws eet jou die lichaam op, die kompous, die is erg dood. Die rede hoekom Jesus dit slaap noem, wat allemaal gaan opgewek word. Ja. Of in die eerste opstanding, of die tweede opstanding. Nee? So dat is die eerste dood. Die tweede dood gaan wees met die tweede opstanding ja. van die goddelose mense. En dan daar is gaan nie slaaf wees, dit gaan ewige dood wees. Openbaring 21 vers 8 sê vir ons, maar wat die vreesachtiges aangaan, en die ongelooviges, die gruwelikes, en die oordenaars, en die oreerders, en die tovenaars, en die afgodsdienaars, en al die leenaars, hulle deel is in die poel wat brand met vuur en swaal. Dit is die tweede dood. Ja. Daar is duidelijk. Sê die Bybel vir ons hier zo. Natuurlijk moet ons allemaal doodgaan, maar volgens Jezus is hierdie dood net een slaap. Het is een tydelike onderbreking. Maar ons al reeds die belofte van die eeuwige lewe. Ons begin al klaar die hemel te smaak in ons omgang met die Here en die Heere Heilige Geest. Die lesie het een aanhaling hiersoe uit Koning van die Eeuwe, wat sy 3:8, ek wil graag vir ons lees. Christus het een vlees met ons geword, so dat ons een geest met hom kon word. Dit is krachtens hierdie eenwording dat ons uit die graf sal voortkom en bloot as die openbaring van die mag van Christus nie nie bloot as die openbaring van die mag van Christus nie maar omdat sy lewe deur die geloof ons lewe geword het wie Christus in sy ware aard sien en hom in die hart ontvang het die ewige lewe dit is deur die gees dat Christus in ons woon en die gees van God wat deur die geloof in die hart ontvang word is die begin van die ewige lewe. Sy beskryf dit regtig baie goed. Ja. Vir mense om te verstaan. En dan hierdie laaste vraag, hierdie ouens kan my help met hierdie vraag. Op watter maniere kan ons nou die voordele van die ewige lewe geniet? Met ander woorde, wat doen hierdie belofte vir ons nou? Skryf sommige van die voordele wat hierdie belofte van die ewige lewe vir jou persoonlik en jou daaglikse lewe gee neer. Hoe kan jy hierdie hoop en belofte met iemand wat dalk met die dood van 'n geliefde worstel deel? Ja. Hoe sal jy dit ons? Ek glo die opstanding en die lewe is ons hoop. En dit is die ding wat ons in 'n sondige, slegte wêreld met negatiewe dinge en negatiewe voelings en emoties, en slechte dinge wat gebeur, ek meen dood en hartseer en pijn en leiding, dit is wat ons hoop gee, om eendag by Jesus vredig te leef, sal met hom, hy het opgestaan, hy kom vir sy eie kinders, hy noem die dood, die eerste dood net te slaap, en wanneer die trompet klink en ons slaap op, en Christus, eerste ding wat ons sien is Christus, kom op die volk, so, ons hoef nie die pijn, die dood, die lijden, die hartseer, ons hoef nie die dinge te vrees nie, ons hoop is verby dit, ons hoop is op Christus en in Christus. Ek was baie jong gewees, toe hulle my, het ek opleiding gehad, ek het vir plek gewerk, ek het deel tot deel verkoop het, ek trek baie netjies af met die das, en die, baie professioneel, dan verkoop jy lepels of speel, goed of penne of pointers, so goed as die mense, en hulle het een baie proactieve opleiding gehad, en hulle het vir ons geleer, dat wanneer jy mense nader om te verkoop, is jou attitude, jou houding baie belangrijk. Ons het links gesing in die ochtend, as ons by mekaar kom, Jews, attitude, motivation, jy moet ge-Jews afwees, jy moet goeie attitude uit, jy moet gemotiveerd wees, want as jy met die negatieve houding waar jy die persoon inloop, gaat dan hulle afsmeer, hulle gaan hierdie ding nie by jou koop nie. En dit is die selfde Jesus waar ons sê, op watter maniere kan ons nou die voordele van die ewige lewe geniet? Met ander woorde, wat doen hierdie belofte vir ons nou? Ja. Die feit dat ons daar hoe het,
Daai versekeringheid op die opstandingsmôre maak sy wat ek hier deur gaan en die Here gaan my wakker maak. Ek meen dit maak die hele uitkyk hoe ons lewe ervaar. Soveel anders dan net. My tyd het al lank al uitgehardloop, maar ek wil baie graag met hierdie gedeelte afskakel. En ek gaan nou nie alles lees, ons ken dit baie goed. Dit is ek het hierdie teksversie gelees, maar julle sal dit onthou. Want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here, dat ons wat in die lewe hoor by tot in die wederkoms van die Here, die ontslapenis, die wat in die graf is, hoe gaan daar nie sal voorwees nie? Want die Here self sal van die hemel weer daal met 'n geroep, met die stem van die aartsengel, met die geklank van die bazuin van God. En die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Ons wat iemand in die dood verlos verloor het, hy sê nou daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in wolke weggevoer word deur te gebod in die lig, en so sal ons altyd met die Here wees. En dan vers 18. Bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. Daar is ons bemoediging. Die opstandingsmôre. Donderdag. Dankie, skiet ek het nou baie van jou tyd gevat. Nuwe verbond en die missie, ek sal bietjie minder tyd opneem. Maar Kaster, kan jy weer vir ons lees, die Matteus 28:19-20. Ga dan heen, maak disipel van alle nasies, en doop hulle in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou, wat ek julle beveel het. Dankie. So ons het 'n kommissie, ons het wat noem hulle dit, 'n opdrag, né? En uitreik na hierdie wêreld. En ek sien hulle al hier aan in ons les, Suid-Afrikaanse skrywer Lawrence van der Post. En hy het gepraat van die, wat is die Afrikaanse woord? Betekenisloosheid, die las van betekenisloosheid. Hoe sê jy Engels? The burden of meaninglessness. Ja. Ja. En dit is verskriklik om te doen. Ja. Ons gaan deur die lewe maar jy het geen doel, geen missie, geen rede om te leef nie. Ja. En ek dink dit moet 'n verskriklike ding wees. Dis 'n verskriklike vermorsing van 'n kosbare lewe. Om so doelloos en amper gevoelloos deur die lewe te gaan, asof jy nie doel het nie. Maar ons het as Christene, 'n wonderlike doel en 'n uitreik en ons is daaraan vasgebind deur die verbond waaroor ons hierdie hele kwartaal al praat, die verbond wat in ons hart geskryf word, dit is hoe die Here dit in die laaste dae doen. Ons gaan nie mekaar leer nie, almal sal die Here ken, sy wet in ons hart, sy geboeie in ons gedagtes. En die persoonlike verhouding. En die persoonlike verhouding, ja. So, ons word geroep na die uitreik of die missie of en ons het doel in die lewe. En dit is om die wonderlike waarheid wat ons persoonlik ervaar in Jesus Christus met ander te deel. En enige iets wat ons in hierdie wêreld doen, neem my werk, ek maak brille, dit is wat ek doen, David en Kasper weet, maar daai goed gaan brand. Eendag kom 'n groot vuur wat alles sal verteer. Dit gaan niks, daar gaan niks van oorbly nie. Maar my uitreik na mense met die liefde van Jesus kan 'n ewige afdruk of 'n ewige van ewige waarde wees. Ewige. Ja, nie net ewige, maar daar's kan mense in die hemel wees as gevolg van my getuienis. En jou getuienis. En Kasper jou. En dit is het doel. Wonderlike betekenis vir die lewe. Ek dink dit is iets wat vir ons regtig waarde en betekenis gee. Ons lewens. So ons kan 'n vraagie vra. Lees vir ons die laaste twee vragies. Is dit die heel onder? Ja. DJ, wat is jy besig om iets te doen? Daai ene. En dan? Dis heel onder. Ja, okay. As 'n nuwe verbond Christen het die Here self aan ons 'n duidelike mandaat gegee. Wie ons ook al is, wat ons ook al doen vir 'n lewe, wat ook al ons beperkinge is, ons kan almal 'n rol speel. Het jy al iets gedoen? Kan jy meer doen? Wat kan jou klas saam doen om 'n groter rol in hierdie wêreld te speel? Natuurlik die werk is, gaan jy dit wat is van Christus. Amen. Amen. Luisteraars, kykers, deel u uitreikingsmetodes met ons.
en help ons om ook nuwe metodes te vind hoe ons kan uitreik en hierdie groot kommissie, hierdie groot opdrag wat die Heer vir ons gegee het uit te kan dra. Baie baie dankie. Vrydag vir verdere studie en vrae vir bespreking, weer eens is hierso 'n aanhaling wat ek wil lees, The Testimonies for the Church, volume 5, wat sy 3:5-3. Dit lees soos volg, dit sê, kom my broer, kom net soos jy is, met sonde besoedel, gee jou skuldlas vir Jesus, en eien sy verdienstes deur geloof vir jouself toe. Kom nou, terwyl genade nog talle, kom met belydenis, kom met 'n berouvolle hart, en God sal jou oorvloediglik vergewe. Moenie hierdie geleentheid veragsaam nie. Luister na die pleitstem van genade om jou van die dood te red, sodat Christus jou kan help. Elke oomblik nou bly direk met die eindbestemming van die hemel verbind te wees. Moenie dan dat jou trots en ongeloof jou nog verder weglei van die genade wat aangebied word nie. Indien jy dit doen, sal jy gelaat word om aan die einde van die tyd te weeklaag. Die oes is verby, die somer is ten einde en ons is nie verlos nie. Wat 'n groot hartseer sal dit nie wees, daai dag, die vreemde dag. Vraag en bespreking, baie mooi gedeelte daar. Hier is ons drie vrae, die eerste vraag, en ek wil julle weer aanmoedig om saam met ons hierdie vraag te beantwoord. Dit sê ons vergelyk onsself met die kosmos, het Francisco José Moreno geskryf. En ons is van ons onkunde en uiteinde magteloos bewus. Daarom is ons onseker, gevolglik leef ons in vrees. Het dit hy nou geskryf, between faith and reason. Nou sê die so, vergelijk hierdie verklaring met wat jy hierdie week in Efesiërs 3 vers 17 tot 19 bestudeer het. En bespreek die verskille tussen die twee gedagtes. So die ene gedagte is basies hopeloos. Ons is in vrees. Ons gaan vernietig word. Alles is nutteloos. En dan die verskil is Efesiërs 3 vers 17 tot 19 wat sê, sodat Christus deur die geloof in julle harte kan woon, julle wat in die liefde gewortel en gegrond is, en julle in staat kan wees om saam met al die heiliges ten volle te begryp wat die breedte en lengte, diepte en die hoogte is, en die liefde van Christus te ken, wat die kennis oortref, sodat julle vervul kan word tot al die volheid van God. Wow, wat 'n hemels breë verskil van hierdie twee sieninge. En die ene sal jou dryf na selfmoord, om nie regtig op te gee nie. Al die ene gaan jou positief aan die gang hou, né? Vraag 2. God beloof dat ons as gelowiges blydskap in Jesus sal ondervind. Is blydskap dieselfde as om gelukkig te wees? En hierso is nogal 'n interessante ene. Hoort ons altyd gelukkig te wees? Indien ons nie is nie, is daar iets met ons Christelike ondervinding verkeerd. Wat kan die lewe van Jesus aan ons openbaar, wat ons sal help om die antwoord op hierdie vraag te verstaan? So is daar 'n verskil tussen blydskap en om gelukkig te wees? Jy het gepraat van blydskap ook. Ja. Nou wat sal jy sê? Blydskap, dink ek, sal, en soos jy sê, dink ek, het sal in Jesus wees. Ja. Maar ongelukkig, ja, jy sal nie altyd gelukkig wees. Maar daar sal altyd iets in die lewe wees wat jy ongelukkig kan maak. Ja, ek dink blydskap is ongeacht wat ook al. Ja. Maar geluk hang af van die omstandighede. Ja, ja. So, Jakobus sê, Jakobus 1, count it all joy when you fall into diverse temptations. Ek kon daai vers nie verstaan het nie, hoor. Maar, jy weet, dit wees nou nie die verskil tussen geluk en blydskap. Ja, or happiness and joy. Ja. So, en dan sê dit verder, knowing this, that the working of your, that the trying of your faith worketh patience. Yes. In other words, ons ontwikkel, ons groei in Christus, ons word geduldige mens. Ja, dit is die skool, om ons te herstel naar die karakter, terug naar die karakter. En ons kan deur ons tyd blydskap ervaar. Yes. Joy. Ja, ja. Joy in the Lord. Ja. As ons kyk na Jesus se lewe, hy het blydskap gehad aan God, waar daar was tyd wat hy ongelukkig was. Bitter ongelukkig was. Hy het die mense met die sweep bygekom, hy het die tafels opgegooi. Ja. So, dis nie te sê omdat jy ongelukkig is, of omdat jy woedend is, of omdat jy iemand met iemand raas, o, nou is jy nou nie meer Christen nie, waar is jou vrede en jou blydskap? Die mense verwar wat Christenskap werklik is. Nee? Ja. In elk geval, nommer 3,
Bespreek die gedagte, sodat jy gevul kan word tot al die volheid van God. Nog verder, is in Efesiërs 3 vers 19, wat beteken dit? Hoe kan ons dit in ons lewens ondervind? Sodat jy gevul kan word tot al die volheid van God. Nou, al die volheid van God, dit is hoekom die Heilige Gees ook beskou word as God, want die Heilige Gees ken alles van God aan. En hier word hierdie eer in ons gegee om te kan begin leer die volheid van God. Ek dink dit gaan ons ewigheid vat. Ons sal ewig leer. Waarom deel te hê aan daai kennis en die wete en die volheid van God en daai dieptinge wat eintlik vir millennium verborgen was, selfs vir die engele. En nou geopenbaar is, ons deel kan nie aan dit. Wat 'n groot ding. En dit is die volheid van God in Christus. Ja, en dan dit is waar ons, dit gevind word. Ja, ons groei na, ons groei dagelijks meer en meer soos Christus gelyk te word. Want dit is hoe ons die volheid van God begin ervaar in ons lewens. En ek weet, dit sal miskien nie in die wereld en miskien in hierdie lewe voltooi word nie, maar ons is besig met heiligmaking. En ons groei om soos Christus te word. Amen. Amen. Baie, baie dankie. Dankie julle twee manne vir julle insaak. Ek het baie geleer by julle. Ek het regtig lekker saam julle gestudeer. Baie dankie vir elkeen van julle ook wat saam tot ingeskakel het. Die van julle wat die duis op knopie druk, dit deel met julle vriende, registreer. Jy kan ons ook finansieel ondersteun. Die besonderhede is hierso dat ons ons kameras en alles by kan opgradeer en beter kwaliteit. En later wil ons graag Bybelstudies wat ons soveel in die wêreld instuur. En jy kan deel wees van daai sending deur die ondersteuning. Ek gaan die opsomming lees en dan sal ek afsluit met gebed. Opsomming: die verbond is nie net nog 'n diepsinnige teologiese konsep nie. In plaas daarvan definieer dit die opvang van ons verlossingsverhouding met Christus, 'n verhouding wat nou en wanneer hy terugkom aan ons wonderlike voordele bied. Amen. Kom ons uit af met gebed. Hemelse Vader, baie, baie dankie, dat ons die hoop kan hê op die opstandingsmôre. Here, wanneer dit weer een nieuwe begin gaan wees, wat tot in ewigheid gaan strek. Here, dit is al waar ons kan vas aan hierdie bose sonnige wêreld. En ons roep die Here Jesus, asseblief kom gou. Ek maak 'n einde aan hierdie pyn en lyding op hierdie aarde. Dankie Here, dat U vir ons so goed is. Intussen, hou ons getrou. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Tot volgende week, God se ryk seën. Thank you.